Ek sit nou en kyk terug aan my loopbaan by die Green School en al ons video's wat ons gemaak het, alles wat julle gesien het. So dit was 'n uitdaging maar dit was 'n baie kreatiewe uitdaging. So ek weet nog steeds nie wat om met hierdie lino stukkies te maak nie. Die gom wat ons gemaak het, raak baie vinnig oud en ons moet dit eintlik in 'n week gebruik. So dis nie ideaal nie. Maar ons het baie lekker goed gekry wat wel werk. So hierdie tape het ek 'n week terug ontdek en jy maak dit net nat en dan kan jy dit gebruik en dit kan teruggaan in die tuin en dit breek af baie maklik. En ek het al in 'n vorige video oor hierdie verf gepraat van Pro Nature en dit lyk so dit is baie oulik. Dis 'n baie oulike oplossing wat ons gekry het. So ons groei nog soos wat almal doen en as julle enige voorstelle het of enige lekker oplossings wat julle gekry het, dan asseblief deel dit in die comments en dan kan enige iemand wat hierdie video's kyk oplossings kry en dan kan ons almal saam kuns maak in 'n beter manier, beter vir ons aarde.